Ai baie welkom by vandag se bespreking van ons les waar ons hierdie kwartaal besig is om te kyk na temas vanuit die evangelie van Johannes. En ons is hierdie week by les 3, die agtergrondverhaal, die voorwoord vir 12 tot 18 Oktober. En ons kyk vandag na Maandag 14 Oktober se les, die woord het vlees geword. Hierdie week se gee teksvers is in Johannes 1 vers 1. Dit lees En die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Dis Johannes 1 vers 1. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n voorgesprek wat ons het om u woord te open. Ons pleit die Here asbief dat u woord sal ingang vind in ons harte en dat dit sal vrug dra sodat ons ook met ander kan deel dit wat ons van u ontvang. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, vir eers baie welkom en dankie dat jy saam met ons inskakel. Baie dankie ook vir elkeen oor die thumbs-up knoppie druk. Die van julle word nog nie gedoen nie. Ag asseblief, druk die thumbs-up knoppie. Dit gaan ons help om hierdie programme wyd en sui te kan versprei. Die van u wat voel u wil ons graag finansiëel ondersteun, die besonderhede is in die beskrywing van die video hieronder. En asseblief, ek wil u aanmoedig gesels met ons in die kommentaar gedeeltes en deel u gedagtes met ons. Ons hoor baie graag van u. Kom ons gaan na vandag se les toe. Maandag 14 Oktober, die woord het vlees geword. Nou, die les vra ons moet kyk na Johannes 1 vers 1 tot 3 en ook vers 14. Dan is die vraag: Wat vertel hierdie verse ons wat Jesus as God self gedoen het? En waarom is hierdie waarheid die belangrikste waarheid wat ons ooit kan ken? Nou, Johannes 1 vers 1 tot 3 lees. In die begin was die Woord en die Woord was by God en die Woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Inal lees ons in vers 14. En die Woord het vlees geword en het onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou. Die heerlikheid soos van die eniggeborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Nou wat interessant is hiesoo dat Johannes begin nie so evangelie soos wat die ander evangelie skrywers begin met die geslagregister van Jesus of die bekendstelling van Jesus as die Messias of die Christus nie. Nee, interessant genoeg hiesoo begin hy en hy stel Jesus voor as die Logos, die woord. Die woord Logos is natuurlik die Griekse woord wat gebruik is. Maar wat interessant is dat hierdie woord Logos in Grieks nie die enigste woord was om die woord woord te beskryf of voor te gebruik nie. En hierdie woord logos het 'n uh, belangrike rol gespeel in daai tyd se filosofie en ook die tyd daarna, soos in die tyd van Plato ook. En ehm um, hierdie woord logos het gewys na logiese denke of na rede of na waarheid. Die lesse sê vir ons ehm um, hierso dat Sommige filosofe het die logos geïdentifiseer as een of ander abstrakte bemiddeling tussen die ewige stelsel en die verganklike aardse stelsel. Maar Johannes het met iets heeltemal niuts voorhand gekom. Hy het gesê dat die logos is 'n persoon, Jesus Christus, wat vleesgeword het en onder ons kom woon het. Nou, u sal sien hierso op eh uh, die PDF van die les wat ek vir u hyso wys, is hierdie gedeelte wat grys is wat lees vir Johannes is Logos, die woord van God. Nou ehm um, dit voel vir my amper voorkom asof hierdie die gedagte kan skep in dit is definitief nie doelbewus nie. Maar net om klarigheid te gee, hierdie wat Johannes geskryf het, is nie Johannes se eie idees nie opsae eie woorde nie. Hy was geïnspireer deur die Heilige Gees om te skryf wat hy geskryf het. Maar dit daar gelaat, kom ons gaan verder na die les toe. So, met ander woorde, hierdie woord logos wat die woord beteken, beteken dat God het met ons gekom kommunikeer. God het een van ons geword Die lesie sê vir ons hyso in die evangelie van Johannes verteenwoordig die woord Logos die ewige God wat tyd en ruimte betree wat praat, optree en onderling met mense op 'n persoonlike vlak verkeer. Die ewige God het 'n mens geword en een van ons. Nou dit is ietsie wat ehm um, in bespreking is vandag onder baie groepe waar daar gesê word dat Jesus is nie God nie. Ehm um, maar baie dele kan ons hieso sien dat die Bybel sê vir ons ja nee Jesus is God want dit is hierdie woord wat God is wat vlees geword het en onder ons kom woon het. So ehm um, vers 14 sê dan vir ons dat hierdie woord het vlees geword, maar dan word daar gesê okay, maar dit sê soos die eersgeborene, so daai hy's gebore, hy's geskape. Ons het gister gekyk na die komplikasies as Jesus wat vir ons sonde kom betaal het wat vir ons kom sterf het, net 'n geskaapte wese was, wat die implikasies daarvan sou wees. Dit is tog maklik vir God om 'n geskaapte wese te stuur. Maar daar is soveel meer intens. Die feit dat hy homself gestuur het, dat die Skepper self gekom het om die prys vir ons sondes te betaal, 'n sondelose lewe te lew, sodat hy ons lam kan wees wat in ons plek gestraf of ons straf op hom kry wat die prys vir ons betaal het. Souweer jy is Johannes 1 vers 14 sê dan hierdie woord wat by God was en wat God was het nou vlees geword. Nou hierdie Griekse woord van verwoon Dit beteken letterlik om 'n tent op te slaan. Laat ons kyk na Eksodus 25 vers 8. Eksodus 25 vers 8 waar God gesê het: "Ek wil julle 'n plek vir my tabernakel bou sodat ek onder julle kan woon, sodat ek met julle kan wees." En dis ook wat Jesus dan verweesenlik het, want hierdie was net Eksodus 25 vers 8 waar God dit gesê het: "Bou 'n heiligdom sodat ek by julle kan wees, by julle kan tent opslaan." het verwys na die Messias, na Jesus, na die seun van God, na God self wat sou kom woon tussen die mens, tent op staan tussen ons. Daarom word hy Immanuel genoem. God met ons, nie 'n god met ons nie. Nie 'n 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 minderre god met ons nie, maar God met ons. Die goddelike seun van God. Dan is hier 'n vraag ook hierso aan die einde van ehm um, die dag. Dit sê Dank aan die implikasies van wat Johannes hier geskryf het. God self, die Skepper, het 'n menslike wese geword, een met ons en het hier onder ons kom leef. Wat sê dit aan ons oor die werklikheid van God se liefde vir die mensdom? Waarom behoort ons soveel vertroosting uit hierdie ongelooflike waarheid te put? En Elias sê ook hierso in die vraag: Ons het nog nie eers by die sterfte vir ons uitgekom nie. Daai groot offer wat hierre vir ons gegee het nie. Dink aan hierdie eerste opoffering. Dat hy wat God was, sy troon opgegee het en as mens soos ons hier op die aarde kom lewe het. En al die versoekings, al die pyn, al die siekte, selfs met ons ervaar het soos wat ons het ervaar. Dit is darm maar iets wat ons verstand te bowe gaan. Um Filippense 2 noem dit ook baie baie mooi. Ek wil dit graag hierso vir u wys en dan kan u saam met my lees Filippense 2 vanaf vers 6 tot by vers 8 se eerste gedeelte sê: Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moet vasklem nie. Maar Hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Nou ek wil hê jy moet oplett hiesop. Dit sê hy wat in die gestalte van God was. Onthou, in die begin was die woord, die woord was by God en die woord was God. Ons sien ook hiesop, sê bestaan op God gelyke wyse. Baie duidelik wys dit vir ons. Jesus is God. En die goeie nuus daarin is dat hierdie ewige God, die skepper van die hemel aarde, bereid was om aldes, al sy hele koninkryk alles op te gee en self sy lewe self op te gee om hom te verneder om mense word nadat die mensdom 4000 jaar al verswak het in hulle vermoë in daai vlees gekom het en die sonde hier op die aarde kom stryd en oorwin het vir my en vir jou dit gaan ons verstand te bowe dit gaan my verstand te bowe hoe die Here ons sondaar soos ek so lief kan hê maar ek is hom ewiglik dankbaar kom ons sit af met gebed jy moet so Vader Ons staan stom voor die groot wonder van u opoffering van u seun. Here dat u die hemel opgegee het vir ons. Dat u ons so liefhet, Here. Dat u alles prysgegee het. Selfs die moontlikheid om vir ewig geskei te wees van u Vader, van ons Vader. Ag Here, dankie dat u ons so liefhet. Help ons Here om te besef dat u ons nooit sal begee en ons nooit sal verlaat. Nie. Dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons aangeskakel het. Tot volgende keer. God se regte seën.